Hello. Connected. Channel switched. Goedenavond allemaal. Buddy joined your channel. Hallo. Welkom. Ja, naar op uit. Ja, ik weet het. Gaan we zo deal gooien? Pas terug, doe wel even. Ja, dat. Zo, ik ook. En dan is het ook vanaf een vraag om wat te onder. Gewoon CS Etor. Ik heb kak in de schade, ik weet niet eens, het is maar kak. Ach, ik ben van Platinum 3 af. Amper mijn moeder net verloren. Nou, ik ben Plat 2. Zo. Nou man, je bent niet zo sukkel. Ja, maar ik moet nou moet morgen stappen. Ja, dat is heel stil. Dat die één babbel meer is die andere ene. Ja. En hoe meer die velen zijn blij bij elkaar, hoe meer wil die één fok voelt er wel geschikt wordt. En dan ga ik de man nog aan die help hebben en dan schiet hulle mijn eerste fok van vrek. Volgens mij altijd zo. Ja, in de game. Ja. Die is nou in de vliegtuig. Op de 8 FPS aanval is nog 134 FPS, 140. Waar heb ik nou zo goed? Oh nee, ik weet niet. Jen? Ja, maar ik heb klankie. Die heeft ook klank gehad. Ik kan maar wachten net dalk tot je uitsprong. Want een keer is al die klank als mensen in die vliegtuig komen. Ja. Daar kan ons een hoenderkie vang vanavond op YouTube. Stream hier dan. Ja. En ja. Go. Ach, spring op. Dat is klank. Oké. Ik kan niet worry. Ik heb hier oren aan. Luister. Wow. Ik kan niks voor je die klank hoor. Ja, zo heb ik hem zitten. Het is live, Eben. Kom. Huh? Ja, Eben wat message. Wat vraag is het out of live is.
vinnig loot en dan moet ons maar beweeg. Ek sien ons het 'n eentjie om te gaan. Waar is die groot gebouw? Bietjie verder af nou. Ek het nog 'n krap gun. Ek het net 'n Uzi. Ok, ek het hierdie Winchester ding. Ah, oh, is so M16. Wat nog voor die armor? Ons is verder die cirkel uit. Ek dink ek gaan nou net hierdie gebouwkies doen en dan moet ek los maar hardloop of karretjie vat of iets. Ek sal nou kyk, gewoon ook as jy 'n karretjie naby. Ek sal vir 'n kar. Het is al red hot. Ja, ek het nog net seker net 'n Uzi. Ek tel my die scopes dan op vir jou. Moet jy 'n gun kry. Level 3 backpack. Ja. Level 2 bes. Buddy joined your channel. Ja, 15 jaar. Wat is voor jou ben? Toch jy gaan af? Ek het afgegaan, ek het binnen anders gaan kyk, ja. Maar ek toch gaan, jy gaan nou eet en goed is, en toe eet wel omkom, toe gaan jylle allemaal soma af. Maar het was op weg, ons het gepraat met toe. Ah, nou, wel ons is terug, nou. Het jy nie afgegaan, Edwin? Ja. Ek wou sê, ek het toch selfs op Teamspeak gekyk, dus jy nie daar nie, toe gaan ek ook maar af. Ja, allemaal het gesê, gaan nou eet en kos maak en alles die dinge ook op. Maar ek doe nie dit, dan gaat ek ook maar so lang af tot wanneer hulle weer opkom. Maar ek is nou klaar hier. Eet net so lang. Persele, kan ek sou loop? Ja, wat hard op 'n soulootjie gaan. Bro, ek sien wat jou karakter sien daar by nie. Bro, gaan nou kyk hier boven. Dis was 'n buggy. Ja. Ek wil jy is klaar. Maar ek is nie dan kom. Ja. Hemel. Hy is een zwak. Dis jong, ek kan nie glo jy het nie, ek is doodgemaak, ja.
Ek het een nou was besig om te skiet, ek kan nou my van die kaak af. Ek het daar in die huis gesit het, ons moes in die lang gras waar jy gesê het gebly lê. Daar by die dongas. Ja, wel, dis waar die oukies was wat ons eventueel toe geskiet het. Ja. Maar jy het baie meer cover daar. Want jy kan plat lê en die ouens sien jou nie. Nou hardloop jy, dan sien hulle jou dadelik hoe weer. Ek wil level 1 best vir jou vir jou. Nou, ek wil level 2. Wil jy die medkit vat? Nou, hy was een hoog val. Ek het een medkit. Oh, ok. Ek het vol 1. First aid. First aid, ja, Max. Ok. Het gaan jy die warehouse aan doen. Klik, ach nee, man. Jy spring daar nie. Ek klim aan op. Dyk jy so, nie. Jy moet kans hier. Ek het stil gestaan. Broe, wat gaan aan met die solos? Hier is niemand wat join nie. Het is 0. 50, dit begin op 70, nou is ek minder. So. Ek het daar weer as het ingevoerd. Oh ja, gelieve, twee best in en so en dit dit. Ok, dit is fijn, kijk, kom ons rij. Ja, hier is iets fout hier so. Ok, ek sit daar maar net. Allee, raak al die minder. Dan moet lief die mense rit. So lieve, maar dan ga jy maar net in die handen server in. Ek het nou die dag iets gelees wat ek nie geweet het nie. Het jy al gesien op jylle karre of whatever, by die petrol tank is daar altyd 'n pylkie. Die pylkie wys in wat sy kant toe tank is. Het jy dit nie geweet nie? Nee, ek het nie. Ja, het is so. Ek het dit glad nie geweet nie. Ja, obviously, jy wys dit nou nie, maar ek het dit glad nie geweet nie. Het is so. Het wat jy het geweet? Ek jy kan moet betekent keer mooi kyk om die pylkie te sien, want hy is klein. Wat het jy gesê? Ek sê jy moet betekent keer mooi kyk om hom te sien, want hy is klein. Ja. Wat nee, as het ek jylle klank harder, wat ek jylle kan beter hoor, of moet ek die muziek sakker sit? Ja, jy gaan daak die master volume bykie moet afstel. So druk gaan nou, ja, terwyl ek ry, so terwyl ek ry gaan na settings toe, en dan sit jy net die master volume bykie af. Ek weet net nie hoekom ons jou so duidelik, ons hoor jou klanke en goeders, as ons speel. Dier jou mic. Oké, okay. Ja, maar is, ek dink as omdat dit nie so stuif die my oore is, he. En dit is baie hard. Kijk, dink jy was mense, nu moet ek vannag wegkom. Shit. Het so nou en dan een probleempie. Kijk, hier was daar weer een groot update dat hulle baie verander het, so. Ek het vooral min of meer verwacht dat het gaan gebeur. Het hoe hier so flash harder as jy een AR het. Oké. Nog nie een nie. Een kry. Daar gaan 3 times en 2 times en een red dot hier so gooi, ne? Ok, ek het daar maar ek die M nou opgetaal, so. Ok, so jy kan maar kom kies een van hierdie so red dot, 4 times of 3 times. Kom. Dis op die boonste vloer. Jy by die trappe opkom langs. Kom. Ok, daar moet ons weer beweeg. So as ons hierdie huisies klaar gedoen het, dan moet ons net terug gaan vir die karretjie.
Bro, hierdie is naby. Waar? Ek sien hom noord. Noord vir jou noord. Noord. Ja, aan die kopte. Kijk, ek skiet hom met my scope. Twee van hulle. Hier met jou skoot nie. Ek hier. Hierdie donor. Kapom, die kapper. Kijk, had hy gekak. Kan jy volgens... Hoeveel die eind is? Wacht vir jou, wacht, hy is myne. Ek kan nie wacht vir jou nie, Etos, moet die mense dood kry. Ok, hy is dood. Hieso is extended mic vir jou AK Emmy boe. Ja jong, ek kan nie kans waag dat die mannetjies agter die cover in gaan nie jong. Ja maar daai kon nie speel nie. Ga na boe, al boe is extended mic vir jou AR, ag vir jou, ja vir jou AR. Daai oukie sowieso was al dit geskiet na mense toe, so ek gaan nou nie hulle eers gaan loot nie, anders gaan ons nou gelooi word. So gras as ek hulle sou wil gaan loot het. Stream jy jubber, of view jy? Jubber? Ek speel. Wow. Ek toch jy kyk ook. Ja, ek het vanaf die ding stuur, ek het ook verstaan dat jy speel, dat jy so weet. Dink ek het al gestuur, maar jy nou afgespeel. Is die baan dan? Hier uit te kom nou. Kom die cirkel op nou. Karrieke. Hy is gepak. Kijk hier langs. Ek weet nie waar hier die oukies is nie. Ek is ook met die bike en aangekom met my was. Hier is ook hier die M416.
Ek wonder as ek my moet vat nie. Ek het vir jou 556 soek. Hier is 556, ek het nog gewoon as jy kan ook hoor. Ek het een tans. Die 79 rond is. Ok. Dan ga je de M416 vat. Boom. Toen leeg hoor. Vrijdag die leeg ook jenna. Ok. Voor jou 556. Ik heb nou kort ik al vertical grip. Dammit. Wat ik ongezien. Is dat IKM die ammo is weg, so jy was klaar mee? Ek het het gevet. Wow, ok. Wees ook jy een bykie. Ek het nie baie. Ek het 79, waarom maar 5. Jy gaat bykie van die 10 as, het ek vir jou 10 gegooi. Kom ons, oh ja, ek kan nie vir jou meer gee nie. Ah nee, oma jy gaan sonder nog kry. Iso is nog 30. Om haal hierdie kant ook. Daar is al dit. Alright dan. Ok, so hoeveel jy nou? 119. Ok, kwaai shit nog genoeg. Hopelijk krijg ek nou weer ergens. So is vests, level 2 vests as jy nog hier het nie. Kijk jy nou. Is jy ook goed, as ek nou moet krijg moet ek level 3. So is extended mag as jy nog hier het nie. Ek heb hier niet. Ok. Kijk nou, so meer dit. Het jy nie tactical stock nie? Nee, ek soek in een kort nog sniper goed op, ek het die kar op 89. Ja, maar hy het nie veel nie, so wat, soos een flash hider en soeke goed op. Ja, ek soek een suppressor en ek denk dit is een shoulder. Kampie. Ok, ek het gaan kyk waar jy nou lekker gaan. Soos die pad langs rui hier om, en kom ons daar ook hier uitkom, ok kom. Dat is een motorbike. Oh shit, wacht. So, klim. Klim op. Klip. Die cirkel. Ach my fok. Ok.
Soos gewoonlik lekker cover klippies en soke kak. Oh, soos een lekker rots. Gaan nou eerst bykie achter. Nou eerst bykie op hierdie huis, nou achter hierdie huis hier wegkruip. Het wel, waar gaan jy? Daar is hy. Ek is achter dat ek kom. Hoe gaan jy daar wegkruip? Ja, want dit is wel eens... Ek dacht ons gaan op, hoor. Oe, fok, ons is uit die cirkel. Ja, dat is ook ek eerst, hè. Sorry. Wie is al goed raas, nou? Is... Anelwe het met haar blaas, toch? Ah. Ik zie niemand is. So jy sal sien net hier voor ons, ne, as jy 205 graden kyk, is dat die klippe waar op die koppie is, net ach hier onder is. So as ons gaan van hulle dan gaan, as die cirkel by ons is. En lay. Ja. Okay. As jy mense ver sien, probeer nie skiet nie, al net jou AR uit te sien, unless jy is silencer het, dat ons nou nie te veel mense het he. Ek het wat die silencer is, so. Ok, so, dat ons nie te veel aandag lok nie, en so ons nie meer een kees het nie, dat ek hulle liefst met die M16 skiet, dat die silencer het. Hoeveel ouwens het julle oor? 16. Of 14. Voor een rijding? Voor ook iets, weet jy van waar nou. Kom jy aan my linkerkant so oor? Rechts, hy gaan hier voor voorbij kom. Pad langs. Ah, gaan hy. Hy gaan helemaal moeder voor ons ding gaan. Ja. Ok, kom ons go. Klip, kom. Kom. Doen hierdie klip so op werk. Voor nou. Kom ons gaan aan hom. Ons gaan alweer sien met nader gaan. Ons gaan per binnen in hierdie klippe al wegkruip van nou. Het was net die fucking plek bykie uitcheck. Fuck man, kan ek nou nie in he. Wat sy. Ok, so ons moet, so, die richting gaan. Ons gaan by die trokkie. As ons soos hierdie... Is het ver om te gaan amper. 235 skiet hulle. As het ook hier het kruip al was. Die hartepe ou, die hartepe ou na die stoor toe, wat na 220 is. Kijk, sien om daar, ja, is fijn, awesome. Kijk, kom ons beweeg nader hier na hierdie kratte hiervoor. Containers. Maar ek het seker jou eike emens op auto. Ek het hem dan nou gestel. Ok, het jy first tijd of Ek soek een drink, dus al. Miso, ek al vir jou een pijnkiller gee. So. Dat jou maar net drink. Nou moet ons half beweeg. So wat ons kan doen, ons kan vir die groot warehouse gaan waar hy was. Kom maar rijden. Kom eens gaan. Ik ga op rij gebouwen als waar je wacht is. Kijk, ik rol het ook. Gaan we zelf weer uit, is dat ook niet? Maar als kan het alsof je in om in te gaan, hè? Maar als kan ook. Met elk daar zo staan, hij gaat hem schieten, hou vast, hou vast. Het om 1 skoot raak gekry. Kom ekie nader. Kijk, kom nader. Kijk. Kom wat van die berg op skiet. Oké, kom ekie. Dead. Kijk, kom hier jou. Kom hier so achter die kratte. Kijk, kom hier. Ek kom. As een sniper. Oh, shit, hulle kom hier. Oh. Hey. Damn. 4 kills. Hey. Ja.
aan die uit 'n 8 is twee ouens van die berg se kant af skop vir ons met uit-time scopes. Op die kop. O ja, hy het 'n lekker wiel gehad. Ai. O, ek het aan die verkeerde kant van die krat gesit. Damn it. Ja. Hulle is twee. So hulle het op beide kante van die krat kon ons kry. Ai toch, oké. Nou sit die bad hier. Jy ben? Ja. Is jy klaar? Ja. Vul my headset jou hoor. Hallo, hoeveel mense het jy waar? 27. Jy moet ons vir jou bykie wag. Ja, hulle kan. Die cirkelkie is nou hier op my. Dam nog in hom. Ek glo die kak gaan nou begin wat ek soek uit. Pas die fucking scopes. Vredel toe ek nou op my ou afgestorm het, nee, het ek geskiet. Het so gelijk. Het is so gelijk. Ja. Het is my so geklinkie, want ek het die sniper gehad. Ach, die suppressor. Ek het die sniper gehad, ach, die suppressor gehad, so ek het van die kant, achterkant af geskiet. Ja, maar ek bedoel, ek het die my gehoor skiet hier. Ah. Oh. En so, en ek het geskiet. Ja, ek dink jy het. Volk, ek hoop jy het. Want hy moes gevrek het en ek actually. Want ek het ons soos direk op die baars gehou. Gaan kyk hoe jy ook hier geskiet het. Ek het die sniper gehad. Ja. Wie is op die tent opgeslaan? Wat is Friedel? A wat? A tent. Ah. Ek het die links. Sit jou klank uit bykie sagte uit, hoor. Hoe is die DP20 uit? Wow. Wat is die ding wat 49 koels of iets vet? Hey. Ek dink het is die, is dit die ding wat soos een groot machine gun lyk? Like, he? Ek twee times vol scopes gehad, Spiegel. Wie? Jy. Nee. Nee, ek het, ek het, ek was net op die M16 wat ek een scope gehad het. Ok. Waar is Eben? Henk, hoe is ons kon hulle nie eers gesien het op hy briggie. Ach, op hy jebelie. Maar er was nog een oekie geweest wat uitgekom is. Nee, ek het nie geskiet nie. Ek het nie geskiet nie. Hy moet skiet, man. Wat gaan aan? Ga het vandag wees? Wat die game weer? Oh, yeah. Maar Jaap, jy gaan nou wen as ons het in die stream nie. Ga jy ook stream? Ha?
Fitty? Ek gaan nou, ek moet verder hardloop so lig. Nou gaan ons vir jou ook die stream aan sit. Neem aan, dis een nie. Te nie, vir jy nie. Nee, ja. Nie vloekt op my stream nie, kan ons kyk na die ding. Arme. Ja. Bro. Ja. Ek het die een skoot geskiet. Nou kom nie. Ek weet nie. Ek het my meisie gedruk om te skiet, maar nou wat jy nou gesien nie geskiet nie. Daar waar hy ookie met my geskiet het. Ja. So hy moes getrek het as ek hom geloof het. Maar ek sien jy het 4 kills gehad, wat jy die ander 2 geskiet. Oor hy ander 2 wat ons ander 2 wat jy ook so mis geskiet het. Ja, dit is al drie ouens wat saam speel. Drie ouens hardloop saam met mekaar in 'n solo game. Maar haal hulle uit. Maar report hulle die keer. Van teaming. Kan ek sien wat Eben nou speel vir? Ja, so wat jy kan doen is jy kan na shift tab toe gaan. En dan kan jy daar op Eben se pilletjie druk en dan kan jy daar so sê watch game. Sê, dan wees jou friends, is jy van jou vriend? Ja, nee, ek het vir jou friends hier. Ah, het jy nou shift tab gedruk, dan kom jy Steam ding op. Het jy het gedoen? Ja, maar ek het geen friend. Het jy nou nie friends op jy ding, he? Jy all friends. Ek het niks hier. Okay, ek wacht nou vir Evan sy response stuk, maar vir Evan sy game nou maar stream. Want ek is ook nie by jou doen. Want dit gaan nie nou gebeur, ek sien in die dik aksie. My ou, dis net shift tap en dan druk jy net accept. Is nie asof jy iemand nou gaan skiet nie. Kom. Dat is het weer. Maar ja, ek ben al so spras. Toepalig gaan mee. Nee, hier is my kak hier die teaming. Dat jy dood geskiet? Ja. Oh, ok. Is jy dood? Kijk, is ek my invite. Kom. Jouwens. Ai. Jy gemeente oor waarvan 3 gespan. Maar die ding is wat hulle doen, hulle begin nie begin. En dan chat hulle, want jy kan met allemaal chat en dan kan sê, oké, kom ons speel in een groepie, kom ons land daar. En dan land hulle daar. Maar is dit raar soos verkeerd? Ja, wel, dit is teaming. Het is, word gesien as cheating. Unfair as jy teen solo ouwens speel. Oeh. As jy wil gesquat het, hoe kom gaan speel in die squat nou? Ja. Wat help om eindelijk net bietjie beter kom. Ek sien my FPS is bietjie beter terug, gewoonlik het hy 38, 40 gehad op nou, hy is nou op 137. Ok, maar nou is het goed. En nou staan hy stil. Nou, maar nou sê ek nou die loading screen, of hy is die wegscreen. Ja, play is dan nou Battlegrounds. 73, 77, daar sak hy weer dat 86. Ok. 82, 71. Als lang kijk boos 60 is, is jy fijn, en dan hard op jy. Wat is een scherm met jy, wel? Ja, is maar wel kak. Dan 19 of het. Ja, 60 hertz, ja. Hey. Denk jy is een shit zo, hè? Hè? Ja, papa, ek hoor vir jou oor als dit. Sê. Ja, maar jy zou seker eerst geweet het van 144 of iets, as ek jou nie gesê het, nie. Ek het jou so mooi slim gemaakt, ek is so trots op jou. Ek 144, ek het 165. Ja, maar hy is native, sy native is 144, hy is hy overklok na 165.
Myne nou, Frida? Ha? Myne? Nee, Ebenson. O. Jou graphicskaart is ook op die oomblik op overclock, man. Maar, die enigste probleem is, nou jou graphicskaart gaan net so hard werk soos wat jou CPU dit toelaat. En, okay. Maar die graphicskaart kan nie seer kruk as gevolg van die CPU wat jy kan vat nie. Boe nee, die graphicskaart idle eindelijk nou net. Ok. Nee, hy kan niks nou leer he. En die CPU self? Nee, wat ook niks nou. Ok. Hy krok maar net so hard werk soos wat hy kan. Ok. Was het eindelijk vir jou, Vir jou? Op wat het ek hier FPS aangesit? Ek kan nie aan dood hier wat ek het aangesit het. Jo, my tank is een beetje kwijt. Ek kan nie oor praat hier. Ek nou op een land, op een dak waar ek nie moet wees. Tja nie, Eben. Eben! Friedel. Ja, daar is jy nou. Maar dat is de prijs als je het SMG. Oh nee. Ik had ook kak Tommy gaan, maar die job doen nog eens. Iemand sy mic raas baie. Dis baie irriterend. Is die myne nie? Tap in my oor op. Jo. Dank soos papier of iets. Ja. Slis moet vat. Ek kan nie te veel langer op aan loot ook nie. Ek word nog een wees. Stel. Ah, die level 1. Level 2 sak. Die level 2 sak, die level 1 wees, die level 1 helmet. Kom nou.
die AKM met die 2x scope as iemand wil hê, of ek vat die 2x scope met die AKM. Wat gaan vat? Die oomplanksom ook, daar lê level 2 helmet ook. Weet as iemand die level 2 vest sien. Ek soek ook jou nou, ja. Olas lê dik hoor. Waar is jy Frido? Ok, sien. Sienkie van jy laag. Oei, ja. Gooi daai weg, tel die ding op. Compensator 4 times. Buddy joined your channel. Yo. Ja, man. Yo, moed, man. Blink. Blinkie. Yes. Wat jy daar? Ah, rustig. Ek kan nie mannig praat, nou aan het lach is nie vir jou nie, hoor. Dit is beter, he. Ja, en as jy weer so skiet, gaan ons weer lach. Ja, maar... Wel, hierdie keer is dit nog live, nie, so ander mense gaat saam lach. Hey, stream ons van hand hier. Ja. Die een ding wat ek dan wil vraag is op die ouwe is, hoe die hel werk die scope, want ek sê die ding direct op die ouwe kop en dan skiet ek hem nog steeds mis. Dan af hoe verre is. Die verre is moet jy bykie hoor, mak. Ok ouwens, ons gaan rechtig moet beweeg, kom in die kombi. Haha, level 3 west, my laaste kamer, ek kan nie dit oor betaal. Die in die gebouw waar jy was, Friedel. Ah. Ja. Maar jy het nie by al die kamers ons ingegaan nie. Toedel, weet jy wat polling rate beteken op een muis? Ja, dit is hoe vinnig hy... Dit is amper soos die latency, soos hoeveel keer elke keer hy chat eindelijk met die rekenaar. Nou, want myne kan 120 Hz, 250, 500 en 1000 Hz. 1000 Hz, dan is dit 1 millisekonde. So laat het is, hoe meer secondes, millisecondes is die latency, kan jy sê. So 1000 Hz is nie 1 millisecond. Dit, op die muis is dit 1 milliseconde. Dit is beter om te hê. Ja. 1000 Hz is, waar is die kombi, moet ek om kry, soos hy. 1000 Hz is 1000 keer is dit ook. Sê weer? On to go speed. Nee, ek weet hoe dit is nie. Kar, wat wil ons sê, die kombi op die kar? Wat se kar is dit? Daar ding wat raas. Naai nieuws. Ok, bring hom. Die kar waar die kom weer uit staar. Ok, maar hier kom hulle, kom. Ja, Henk, my polling rate is ook op 1000 Hz, dan is hy refresh soos elke millisekonde. Ik my DPI dat nou bykie hoor stel, ek voel op 3400 nou. Wie skiet op my? Die ekkie. Ou is op my geskiet. Ek gehoor. Het is eindig raas hoor. Ok, stand stil Eben. Wat gaan ons? Ok, ek gaan nou merk. Gaan jy bestuur van ek bestuur? Ek sal. Ok, kom ons gaan hierna toe. Wacht, die af vir Eto'l op. Wow. Hy is nie in nie. Het ook klim in met jou hart op in die boot vast, as ek hou. Gaan links. Ja, ek sal navigate, ek moet net hierdie geraas afhaal. Okay. Het is hierdie ding raas. Okay, gaan jy voor by die pad regstel waar in 'n karretjie gaan. Daar is 'n karretjie. Volg hy karretjie. Nee, Eben. Ok, hou pad langs. Nou so. Kom in die pad. Kom in die fokken. Eben, moet ek bestuur?
Hierdie kar is so los soos 'n daai ding sit, daai ding is vrek en as jy op hoogspoed sit dan sit daai ding daar. Hy beweeg nêrens nie. Wat? Hierdie? Ja, ek is gestraal. Ja, maar hy kan help nou nie hoogspoed in die lug nie. Ja, maar kyk hoe sit Eben hier so. Hy sit soos 'n meisie. Ja, maar hy is nie of jy moet op die pad bly as jy daai ding ry. Dan sit daai ding sal dit. Okay, Eben, hier so gaan 'n grondpad hier voor links wees, nê? Nee, hou reguit aan, hou gaan reguit aan. Hou net aan. Ag jy deur die pad links, daar is hy, gaan so intoe. Daar is hy, ry my houding stikkend. OK, hou aan met die pad, is reg. Ag jy voor op die teerpad weer links, hier by die bord. Hulle skiet hier op ons. OK, ek hoor hulle nie, maar gaan links hier. Dek het die klank op die oomblik af. OK, reg het aan met die pad. OK. Yes, hulle skiet dik op ons. Skiet hulle raak. Ja. Yeah. OK. Kom regs, gaan so. OK, hou aan. OK, ga regs hierso. Regs hier in die grond, in die grondpad in. As hy. Kyk gou. Ag jy oranje sien. Hier in die linkerkant van jou bo. Langs, gaan langs. So. Stop hier. Oh, stop voordat jy ten vas raak. Je 3 times scope as iemand in moet lê. Het iemand vir my extended mag of iets? Oog, my frinks, vrek. Nee, sorry. OK. So, hier so lê. Ach, ons is alweer uit die cirkel uit. So my wijd. Nee, ook daar nie, dis myne. Staan jou naam op het? Blijf in een naam voor iemand in wiki 556. Wow, wow, ek het verkeerde gun opgetel nou. Kom haal het, nie waar ek is. Oh, military vest. Gelukkig had ek dit voor Eben gekry. Veel mense is oorra by julle, kan ek het selwe begin? Ja, jy moet maar begin. 50 mense nog. Dit is waar die mense skiet die vir jou. Wat is beter vir 'n sniper, 'n SCAR of 'n M4? M4, maar dan moet jy vertical grip en alles kry. Maar vat maar die M4. Die M4 is meer overall. Vir snipe, sê jy nou. Ja, ietsie vir alles. Ok, De level 2 wees hier so. So, either ons hardop deur loslee hou nes, of ons ry. Ons gaan ry dat ons hier by hierdie koppies moet kom. Of ons hardloop. Gaan ons ry. Ver is dit. Sê een keer. Maar ons gaan hierdie dorp moet kom. Ry, jy bestuur. Hey. Do this. Jo, daar was amper een chicken dinner weer, hè, Frederik? Ja. Een raas net hoor. Is
Henk, wat eet? Dis is nie ek. Lyk veilig, ek het van boog mooi gekyk. Ach, kom hier dieselfde plek as ek. Het iemand 762 vir my? Sikkel, ek wil wat hee. Het jy, he? Ek het ek sal dit vir. Ek het 762's. Hier so is een stelletje. Klip. Dat is 556. Ja. Wat ek soek 762, die IKM se inne. Ek het 90. Ok, ek het op die oomblik net 80. Ek het 90. Ok, is fijn. So leef jy op Riedel. Dat is 556. Ja, die tools wat jy my gegeet net, ek het ook amper die tools het gehad, jy het my net genoeg gegeet. So, en toe vrek jy. O ja, maar jy weet, jy sê, maar die was nabij hoor. Die was vrek amper gewees. Kijk, kom ons wacht net bykie hierso, boys, kom terug, dis bomme ook nou. Maak die deur. Ja. Kom door. Ja, as ons een bakkie hoor kan die pad, so ons gaan omkruis, gaan weer die kakkar rein, ja. Hy moet eindelijk nou achter omgaan, so sit. En jy sit? Wel, ek probeer sit, maar jy. Oh, nee. Ek is nou hier so. Nou is allemaal weer hier so. Het hier eigenlijk iemand een ziek stand of iets? Wat? Een ziek stand schuilt op zo. Niemand is verschuilt, nee. Dit is 3 en 2. Oké. Die tuin. Oké, die tuin moet ons gaan. Die bij ons, was hy? Inky. Oké, so kom ons gaan hierna toe, ja. Ja. Ons hardloop sommer. Ja, stem. Hierdie bakkie is gepak. Sy nie ooswys nie, is hy gepak. Is dit? Ja. As hy oos is, het hy gespon. As hy enige iets anders te wys, dan is dit mense wat gery het. Hoe weet jy dit? Is dit wat gesê was? Ja, is ja. Maar die reels, ja. Ok. Dit is maar die way dit. Daar is een proute teen. Ja. Ek net hierdie ouwens kan dalk nog achter ons wees. Mhm. Hier is lekker baie bome. Kom ons daar, ek gaan nou maar in hierdie, hierdie slot gaan my niks help, ja. Jo, ouwens, hier is baie mense hoor. Geen erg. Alde hierdie kleins reel ons aan die verkeer. Ek weet, my ding is, ons kan even ook net soos, as ons net hier kan inkom, is fijn. Ja. Ek wil net hier tussen hierdie goeders bly, ek wil nie net in die oop te kom, he. Ons kan nou bykie draai. Ek het net te veel short range aan nou nie. Ek hoor hom hartlik. Ek dink hulle skiet hier voor ons vir nog. Ergens. Dus hierdie huis kan daar ook op mense sê. Dammit, ek kan nie die ouwens hoor. Ek gaan my hier, ek gaan julle baie sacht in sit hou. Op my teamspeak, is vrek hard hou. Wat? Was ek bezig om my solo te speel, hier loot 2 ouwens my. Ja, dat team op ons team. Ja, ek is ook net ouwe en toe hard op al 3 ouwens by mekaar, is die ouwens wat too cheap. Ja, ons het ons een lekker ditch. Ons kan net hier sit. Nou wat ek nou spiele to loot of to hard op al 3 ouwens voor my. Kijk, kom ons sit net hier. Tot.
Dan het ons hierdie huise wat aan die kante is. Ag nice, venster het daar op. Ja, actually hierdie kant Friedel. Lilo. Kom akar. Hier kom ouwens, die ouwens by ons. Kakkei. Hy is hier by hierdie baal gewees. Maar hy het nie dadelijk gevrek nie. Kom nog een rijding aan. Kijk, is jylle gereed? Krijg jylle auto's reg? Wow. Pas op. Oh, nice. Pas op daar. Skiet die kar, het was skiet die kar. Wat is hy? Kom, ons wacht vir jou. Waar was ek jou geskiet? Die ou wat jy probeer skiet het. Gebom. Ons al gevrek, skiet. Drie ouwens op hom. Henk is jyn? Ja. Soos kan jy waait. Oh, hy is soma klaar in. Kwaai. Ja, die ouwens skiet hoor. Ja, is wacht vir jy toch? Ja, ons kom ons in het vir jy chicken dinner. En lekker chicken burgers gehad. Tja. Eet wel. Daar is hy. Maar jy, wat doen jy? Ek het nou nog nie een game gekry saam met jou wat jy redig iets te doen daar nie. Behalwe dat jy afgeruid word, doodgeschiet word, omdraai jy. Wat is fout, dude? Nee, ek weet nie wat Eben sy story is nie, jong. Of hy kry vrek goed weg dat hy so tot die einde kan lewe nog. Wie? Jy. Hy is een ou skelm. Nee, jylle verstaan verkeerd. Dis die teammates wat hom so goed laat lyk. Dat is nou onze chicken dinner. Jy was nooit eers in die game gewees blijkbaar, jy is dood gewees. Wie? Ekke? Ja. Ja, strategie. Ons wacht dat jy van een game vir ons begin draad. Ek en Friedel kan dat nie elke aande doen. Etel gee ons toch tot de volgende week, dan is sy beer toe. Waar spring ons? Oh, is met die dag seker kyk, nie. Ah, sommer San Martin, ja. Dis my bene is lekker seer. Want San Martin. Hek. San Martinus. Henk, like hy plek, maar skwaai. Jo. Nou kan ek jylle weer hier hoor, So, Henkie, ga jy morgen bykie haarklop? Parkrun. Kou. Baie ouwens gesprong by ons. Hulle sê, Hart en Bos, parkrun is nogals lekker. Eet wat jy moet gaan doen. Die waar? Hart en Bos, parkrun. Ek kan nie hoor wat jy sê nie. Maar luister dan. Hulle sê, Hart en Bos, parkrun is lekker. O, ja. Daar, frik my vrens. Waar heb jy by Martinbos dan? Ek weet nie, ek het net gehoor is lekker. Op die sand.
Jo, ouwe is my frames frek, hoor. 20, 30, 37. Wil iemand hier vir my... So by 50. Wil iemand... Wil iemand hier vir my een TI skenkie? Maar hoekom is dit eerst al so? Ek is die game nou op die oomblik. Is, iets is nou nie... Hulle sal dit ergens fix. Nou land hulle allemaal hier by my. Ai. Ek moer jou sommer met die pan uit, hoor. Hoe sê jy nou? Daar al jou woorde? Ek kom met die pan. Ach, hulle het drie kiel as een kiel sê hulle, nee? Ek kom met die algeweer gestop, ek kom met. Of ek kiel, of ek kiel jou sommer met die smelk breng uit. Ewan trek jou TI ook bietjie swaar, was jou frames ook nou vrek, is het wet gewees? My het so afgekom na 60. So, maar wat dan verstaan ek ook al myne 30 gedoen het dan. My is iets fout man, die guy maak nie meer soos wat hy altyd gehoor het nie. Wel, hulle gesê moes, die was veronderstel, is een performance upgrade gewees dit? Nee, beslis nie. Ek meer soos een performance downgrade, as jy my... Wel, die game is smoother. Maar die frames het nou gesaffer onder dit ook, so... Die game is nie vir my smoother, dit is die hele punt. Ja, as jy weet hoe die game was voor dit, dan... Dink ek is hierdie bietjie, voel ek is hy smoother dit. Nee, hierdie, die... Dit is asof al latency die hele tyd is, en dan het is, weet, frames het seer gekry hoor. Weet, smoothness, nee, is as frames constant die selfde bly. Dan is het smooth, weet, hier soos in level 3 saak. Die klaie nou, die geweer, boys. Maar weet, op die oomblik, weet, as ek dink my G-Sync werk baie hard vir hierdie low frames op die oomblik. Marius is een skerm gedrop op Paul vanavond. Bro, wat jy gesê, sy level 3 sak? Ja? Level 3 sak. Waar wil jy inkom? Is jy in die huis? Is jy by ons nie? Wat gaan dit help? Maar jy moet kom hier na waar ons is dan. Hy het gewat sy skerm op Kaap gesit. Ja. Ja, en het iemand hom al gekoop? Wat is skerm het hy? Ja, ek het nie gesê, maar recht uit toe ek al by hom gesit het. Het was hier nou hier, hier so kom hier. Het ek vir jy al wat foto gestuur van die nieuwe milkpakkie? Nee. Die nieuwe milkpakkie het al by ons aangekom, laas week. Oh, ok. Die nieuwe wat? Nieuwe milkpakkie. Pakkie, dis terrible. Dis in nou wise, dude. Ek dink, dit gaan nie, die taak in die Amarok, dit gaan nou nie compete met die Ford en die Toyota. Het wel jou gekry nou, het wel? Sorry? Is dit Navara? Het wel? Het wel? Ek het die. Het wel? Ek staan soos een kokkie boopie level 3 sak vir jou terwyl allemaal loot, waar is jy? Uitvoer! Yes, goeie fok. Ek soek jou pin. Nee man, jy mors my tyd, gaan soek nou maar onder in die plekjes. Want allemaal loot nou lekker, terwyl julle allemaal nou in my huis is, en nou staan ek soos 'n kokkie. Ek skiet jou sommer. Nee, yes, like. Hier, ag, hey, kyk. Ek het mooi na hulle gaan kyk, is dit. Oh, nou, luister, dis die mooiste pakkie binne, en dis een milk. Ja, maar natuurlijk sal het binne mooi lyk. Dit is verwacht. Tans, 3 scoopsies op jy allemaal. Ek sê mal oor sy achterkant, maar van die voorkant af lyk het vrek naast. Het ek hier gaan kyk, kan die extra's op? Nee, ek nie. Sak. Dit is een volle kater. Waar is jy, Henk? Nee, Henk, loot daar op een ander plek. Ek kan hom net so maar uitgenoot. Iemand het hier daarom gefokken loot, hoor. Ekkie. Wat ek gekryd is op die oezie. Fokkie, daarom seker level 3 sak gekry. Nee, ek het hom gelos en ek kry hom nie.
Waar is hy tyd? So, hy kan by my kom aan. Nee, kyk, ek... Daar is level 2, hy moet op daar. Oh, nice. Ja, military west. Ok. Korte level 2 west as jy nou die insien. Ek soek op jy Jy sal hier, ek het nou net 'n level 2 neergegooi, want ek het 'n level 3 gekry. Kyk waar jy is, hou vas. Pin hom net vir my aan, kom ek. Daar is op die blou. Oranje. Ja, blou, ja. Ek krijg die lekker guns nie. Ek het nou net die M4 hier gelos. Waar is al? Die in die huis waar ek nou is. Ok, ek kom so in toe. Ek het net die cools gevat, maar... Ja, ek het genoeg cools daar. Ja, nou kijk maar wat 556 is gebruik, wat dit nou so doet. Waar is die? Kom, wat wil ek hele span uit daar? Kom, rij in my huis. Ouwens, iets is weird, nie, die mense vrek stariger. Maar die loot so kak is, ons moet so lang loot om iets te kry. Cleo, ek hoop nie het die waterbak omgeskop nie, maar dan gaan my na jou skiet. Julle, Red Dot of iets sien, skree maar oog. Komt ook alles hier so vanavond. Al wat ek nog optel is met iets. Al het liefst as jy jou gaan skiet, gaan jy daarom kan revive. Sam, jy het ook sommer nou vir Omri ook weggeskrok. Wat hy story is nie. Yes, jy het so agressief geraak het al, omdat jy nie in die laaste sekonde gerevive het. Ja, maar ek staan letterlik net by die geheime net. Nog hulle my, laartie by in die pad. In die pad, is twee ouwens. In die pad? Ja, hier by my. O, daar, ek moet skiet hy my hand in blot. Hy reload, haal hom uit. Is links by my en sy body is rechts en daar hy iemand van die berg af met die kar. Nee, daar is niemand in die kar nie. Ek sien ook nou dit. Maar waar is hy? Oh. Ek wil kyk links van jou. Nou die verkeerde plek. Daar moet ek net jy terugkom waar ek was. En was dit die onderste ouds wat jy geskiet het? Waar by Henk? En nou is het genap? Rechts. Daar sit hy op die... Sit hy op boog om nou kry. Daar is ou rechts by die pad op. Daar sit hulle. Is al boe. Daar kom nog een by die bakkie, Friedel. Yes. Waar is Etwil? Ek skiet hier van die andere kant af. Ek het hier nou, ek het een kiel. Haha. Fok, ook is hier dan. Haas nog een ouwe heel boe. Achter die kratte. Ga na my. Haas nog een ouwe heel boe. Hou jy om wees wat vloe ook in haar te doen. Dis twee, twee Henk, jy moet vir Friedel Lee kom help, hier is klomp ouwens hier by hom. Ek is dood!
twee ouens op die kop. Een ou wat afkom. Ouens onder ook by die kop. Waar is hy onder, Friedel? Check, ek het die patrone reload. Nie. Ek het die patrone nie. Gaan na my lyf toe. Kijk waar ek is, daar is waar ek jou gewet is. Ek het baie daar as op. Daar is een ou recht voor jou. Wow, fuck, twee ouens. Ek het die patrone gehad hee. Nee, Friedel, hulle is in die stuur, daar om ja. Daar is twee wat op die kop is op nog agter jou. Wat? So, daar is op. Hy's by hom ja. Kom my. Kom. Kom. Die kant langs. Hy het 'n shotgun daar, so. Also so. Achter jou. Als al gauw langs. Hij zoekt jou, hij zoekt jou. Ah, een lakkie. Ik heb een kiel, ha. Ik heb fokkel. Ik is... Ek weet nie hoe hy ouwens al by die berg afgeruid, ek weet nie soeer. Tot 2-3 karre daar afgeruid. Ek het so by ouwens geflippe naak. Ek het nou vir die waai. Maar ek al. Wil een bykie water kry. Ek wil net sê, ek kan goed vannacht ook net so, vannacht een breekje van. Een breek? Een breekie. Wat is een breek? Maar dan moet je team lief, weet wel. Jy, breekie. Ready? Laat ons in die plein kan. Die 30 secondes. Lief! Wacht ou, ek kom terug naar jullie klas. Kom weer terug. Kom maar, kom gaan ons aan die vliegtuig toe nie. Ons allemaal is ready. Wat hy nou? Hey manne, wat het ons nog gewaai? Imagine hulle kan soos die cellfoon ouwens teen ons laat speel. Imagine hulle laat my teen jou speel. Ek denk jou net in 'n kar en vrek jy. Okay, het sal abortie wees, want ons sal mekaar die kan doodskiet en ons gaan vrek voor die tyd. Ja, so, nee, nou gaan ons dan nou maar, ons kan hier na Battlefield gaan speel en dan kan ons mekaar, weet dan kan ons seker maak ons verskillende span nou. Waar gaan ons? Ek weet nie regtig, ons kan hier na toe probeer kom. Oh, ek wat is jou favorite plek? O, oh, my fucking been pijn lekker. En ons moet jump go. Ek is in die verkeerde richting. Oh, so. Wie het nou gespring? Friedel, vader alleen weet hoe kom. Het is nader dan. Nee, Friedel. Nee. Amper nader gelijk. Ek is die naaste. Amper nader gelijk. Om na school toe gaan. Jy wil my frames in die lig op is daarig nou. Ja, myne ook. Wat daar klop jou nou, myne wissel van 105 na 120. Oh nee, myne is soos 49, 61, 64. Kijk, ek is nou nog bezig om te stream ook, so dit vreet die helfte van my... het... joh, ek weet nie wat ek gaan doen. Mense om ons.
ek het skool toe gaan. Ek het die karretjie vat, dan moet ek maar ry. Wanneer ek land sommer hier by die flats. Ek is hier tussen almal. In die rigting kan ek nou ook nog nie gelyk afkom, ek het nou oor. Ai, kom maar af. Dan my aangaan. Ek wil by skool uitkom. Ja, land ouwens by op die skool, denk. O, jylle squad kom na die skool toe. Henk, kom apartments toe, Henk. Los die skool. Ek het nou klaar geweer, die so. Waar moet jylle uithaal terwyl jylle land? Kan jylle in die lucht skiet? Ja, as jy kan het, ja. Bril, is jy wat die antwoord? Ja. Ewer, kan jylle skiet? Jou. Ah, oh, kak, hy gaat skiet hulle, gaat skiet hulle gauw. Hier kom hy by die deur in. Ja, hy kan dinges is. Dis so stupid. Brille is in survival mode. Gaan nou naar die klein huisie toe. Daar ook het met my ook ingekom het. Van waar het hulle gekom, Friedel? Hulle het daar met 'n kar aangekom, jong. Die ding is, hulle was besig om my te skiet, toe gooi ek 'n grenade, toe nok ek 'n ou. Oh, ok, so jy daar maar ons na dood. Ok, so ek kan maar net so maar gaan fight. Ok, verskil, he. Ek is daar toe. Ek is daar skool toe. Kom boys. Kom wat? Lobby. Ek het my ou gehad nou genak en toe kom maar nou met die M4 van iewers af. Ek weet nie waarom waar dan ons kan doen. Henk, ons wacht hier. Ek probeer in die lobby inkom. Ja, ek wil ook aankom. Jy dat vol? Ja, ons het klaar aan die mense, ja. Okay. Jy moes hier 'n breek gevat het, hy. Sorry. Ons het even Ching Chong Chai by ons. Hy join ons vandaag. Alright. Kom nou, laai, wat die hel kan jy? So'n bietjie first person speel. Volgende ronde. Ja. Nou, maar laaste ek dit doen, toe is allemaal maar squad. Ja, maar ek sal nooit kwaad is hier. Maar dit is eindelijk een marie gewees. Ja, ek dus... Ek ken het op die. Is allemaal die. Het is van Sherat en hulle speel allemaal net first person. Hulle speel die third person. Ons gaan mansion toe. Dis de min loot daar. Of hier. Wat van prison? Ek kan hier zo. Daar. Daar
daar is 'n karretjie altyd en soms 'n merk waar die huis is. Waar nou by Kameski? Waar nou? Waar jy gaan ons nou? Lipovka? Lipovka. Ok. Lipovka. Waar is daar huis met die garage? Ek dink is hier so jou, ek dink is by Blou. Het wel al dat jou blikbaar gehoud woud, jong. Ek is nou by julle. Maar wou jy nie daar bo gegaan het? Waar? Dit moet sien. Ek ga hier na toe gaan. Ja, as weet jy, ek sal so in toe gaan daar. Ok, Friedel. Kry jou by ons plek later. Ok. Raad, hoeveel stream, hoeveel viewers het jy? Nee, ek het seker niks. Het jylle het geshare? Het jylle aan enige iemand geshare, die link aangestuur na mense toe? Enige van jylle? Stuur dit aan na Anel toe, voor dat Anel kan kyk? Nee, dis op jou WhatsApp. Kom. Jylle moet daarom iets doen om die channel te promote, dit help nie, dit is net ek nie. Ek het ook net soveel ou mense op my Facebook. Oh, wat goed die link, waar na jou kan kyk hier bykie. What's up? Bril, al die voice notes wat jou ma nou die dag gestuur het is, sy kyk vir ons en wat is ons naam? Ja, nee, ou vrou is al dag lekker, nie? Ek mis jou ma, ek het al lang klas gesien, dou. Hoe moet nie die link sê ek vir jou? Jy kan... Is die groepie, Edwel? Eber, vir wie jy het allemaal aangestuur? Vir niemand. Ok, maar jy is ook hier so. Jy kan ook mos nou jou maak en jou kyk of iets. Right. My ma sal dit op Facebook sien wat jy geshare het. Nee, maar sy sit die kyk nie, maar het wees nie live nie. Die is mense by ons. Dis hier so, sy ding op my. Die is klomp mense hier voor my. Dit hier achter die dorp daar. Oh, hier is drie mense wat in my val. Run, Forrest, run! Ja, op die oomblik, jong, het my ma wil net eindelijk kyk wat Ed wil speel. Ek ben nou jammer vir jou, Charles. Glad, nee. Hier by my, Friedel. Ja, sê ek. Is nabij aan my, ja. Ons vat hier jou ons aan. Wees vir hulle, hoe vat die vetties hulle uit. Maar ek het die oezie hier by my ook. Ek is reg. Ek kan niks hier af, die kans. Maar dis kou. Die level 2 west. Ja, gaan. Want die level 2 west, want die lee ene. Ek sal ene wil hee, ek kom. Hy is hier die verste skier. Ok. Dan gaan nou moet, ons gaan seker my ookies moet uithaal dan, voor hulle die lekker gaan sit. Ho, Friedel, hier so leef jou M16. Ok, kom. Los hier 60556. Nee man, wat het ek nou gedoen? Ek kan skop. Jy laat my net wakker wees nie, want hou net die soukies nie. Hier is hulle by my. Waar is jy? Hoe ver is jy van ons nou? Hulle M16 en hier is een sak, ek weet nie of jy hulle sak het nie. Ek het nog gehad hier sak nie. Waar leed die M16 met 60 koels? Die west is in die ander... Fokker, jy het klaar M16. Ek het jou net opgetel. Hoe kan sê jy nie vir my so? Ek het nog net opgetel jy wat jy my gegisteer het, of gesê het ek moet vat. Het jy nie 2 nou nie? Nee, ek het een Uzi en die M16. Jy het ek ons as een melee papie. Ek eet jy een melee. Tel ons bietie. So ja, Friedel, waar is jy? Ek gaan hier na Henk toe, want jy moet een squad wees. Kom, wie is volgende? Hoeveel jy al uitgehaal, Henk? 2. Is hy nou bij jou? Is hy karok? So,
Nee, ek kom maar. Ek was op by. Dit by plat. Is dit? Dit is van waar. Ze sprong hulle uit. Het plat. Kom elkaar ook. Dat was hem met hulle omskiet. Ja. Ik zie hem, ja. Oh, wow, wow. Waar is hulle uit, bro? Ik weet niet van waar hulle met een schiet in mijn broei uit. Zo. Dan stil. Ik sta aan gestil. Is er zij voor ons? Oh, je bent achter jou. Van waar is het? Kan iemand van die dak af? Bo daar. Op die dak. Die zou aan die pad vloer as die ou. Yes, en dan is die ou aan ons rechterkant ook. Weet jy om, he? Ja, hy het die gevraag nie. Yes, man, ek skiet om soos een hele donderse magazijn op my uit en hy vraag nie. Ek het gesien, Maar hy is by die karriekie. Achter die, berk uit. Ver achter hom is op die karretjie. Ja, jy. Die is een blauw kar. Blauw kar. Die is een blauw vriendel. Na sy ou oor kan die pad. Daar is twee. Hier kar is kar op. Daar is een akak, he. Oei, daar is nog een ou daar. Daar is een kom, henk. Ou oor kan die pad. Ok, maar los hom, hy is aan die ander kant van die pad. Henk is aan die ander kant, kom heel maar. Ek het niks om jy te heel nie, maar is alright. Ek sal maar speel met dit wat ek het. Nog twee ouwe, die is nog gaar, hoor. Ek is fijn, kou. O, hier is een bom. Kom uit. Wat het hy nou probeer doen? Loser. Ek word ook hier. Die ouwe op die dak. Hier, kom uit, kyk voor jou, Henk. Voor jou. By die kar, Henk. Daar soos hy, recht voor julle, by die kar. Waar? Oor die, dis die ouwens wat nog nie dood is. Links, Henk, links. Nee, links. Nee, dis die ouwens wat langs, nog nie dood is nie. Links, daar ja. Die kom hy rechts. Die kom hy, die is in die huis, in die venster. Ja, links. Oh. Daar is hy. Oh! Hy was nog gespan, hy is drie spanne gewees. Drie spanne. Ek kan nou uitgaan, ek wou ook eens loot probeer, loot vir die helmet man. Ek het nie helmet. Hierdie ook het, ek het hom nie eens gesien nou eerst nie. En hy loot, hy sien jou toe nou die hele tijd, hy gaan seker nou vir jou ook skiet. Hi. Is alright. Ok, ouwens. Dink jy maar so? Nee. Ja man, wat in nonsens daai dan? Hoe kan jy net twee mense in die span? Ek sien net vir Eben. Ek wil nog reconnect. Het hulle is al ready. Ek wil daar. Ja, my kill death ratio is nou op een goeie standaard is. Ek wil wees daar. Ja. Oh, fuck me. Yeah, is iets fout. Cancel my net, restart your lobbies and then... I guess cancel the match. Okay. Why is it even?
En jy moet een antwoord op die hoentjes aan die wijn. Dus jy op die vertel het van die gesproken. Kom Henk. Ek kan het reken ek nog die hele tijd uit. Kijk. Ik ben terug op de rug. Kom maar snel terug. Ibrahim, ga je nou morgen samen met Avengers flik? Ja. Hè? Ik kon niet lekker worry, wat zie jij? Ja, ga niet hier bij ons komen kijken. Nee. Nee. Maar ek het hier by New Metro lekker Grand VIP seats vir jyselle prijs is uit. Ek gaan kyk op IMAX toe. Dis my... Maar hulle goed is vir wat, is hulle... Ek het twee losie kaartjes gehad wat ek van die hart gehuis het. Vir wie? Seker vir die blauw bulle. BP het in die bulle, ja. Ja, die wat ek wil nie is my eerste man gaan kyk. Gelukkie. Ja maar wat kan jy sê? Ek wil as jy seker die ou, was dit veel ander, maar van die hand gewees. Ja. Dit is seker die Blue Bull Company sy eie mense gewees wat het uitgedeel het. Ja, moontlik. Of ja, moontlik die stommers mense. Ek weet die Super Rugby is afgesaag dees daar. Die Cheetah speel morgen aand, nee. Ah, playoffs, ja. Die is gewet, hulle speel rugby nog. Waar gaan ons? Het wil El Azhar toe. Ja, dat is een beetje weit zoet. Je weet, blauw lijkt dan nog verder. Kom eens gaan hierna toe. Ons moet een reel maak, ons kan nie in diezelfde plek land. In een aand nie. Een dorp nou? Ja, selfde dorp, het moet elke keer ander plek wees. Nee, dis 'n kakreel. Ons het stekende reel. Yes, hulle het hierdie dorp ook net so lekker verander. Te minder. O ja, ek sien hier so. Groot patch weg. Ja, ek sien hier so. Lyk soos groot warehouse wat hier weg is. Hier waar ons nou oorvlieg. Ja, ok, ja, petrolstasie en alles wat daar was, ons wat ons nou oorvlieg. Ek het nooit rechtig hierna toe gekom, het was nog altijd een kakplek. Ja, die was altijd my beginpunt geweest. Die hierdie kant van die map land ek altijd. Want by ons nie. Ja, behalwe jy wat my plek vat. Maar ja, dit ging ons nou, jy is ons nou al gewoon, ons het gewoon daar nou. Ouwens, ek dink wat ons moet doen, he. Kyk, het ons een rekenaar gaan lekker Counter-Strike kan speel. Ek dink ons moet allemaal vir ons Counter-Strike kry. Of jylle, ek het ook Counter-Strike, iemand kan vir hom Counter-Strike kry, dit is nou vir hom R100, so weet hy is vir hom klein geld, dit is klein geld vir hom, en dan speel ons Counter-Strike. Dat ons iets lekker vinnig set, en ons kan lekker skiet en alles, en as jylle wil, kan jylle na terrorist span toe gaan, jylle kan vir Henk skiet, weet, ek dink jylle moet so iets doen. Vir Henk skiet, en Henk gaan jylle doodskiet, ja. Ja, soos allemaal skiet vir Henk dan. En dit gaan fun wees. Hoe het ek nie een sak? Kan ek niks optel? Wat denk jylle? Eben is jy game? Het wel is jy game? Sorry. Voor dit wat ek nou nie altijd gesê het. Sorry, ek het geconcentreer waar ek is dan, en waar jylle is. Ek is wijd van jylle af. Eben, is jy game? Wat, die Counter-Strike? Wow. Ek het daar gehoor. Ek is jou niemand te schermen. Die mens die nabij ons gewees. Ah. Eben, hier is een medkit in die onderkant van jou plek, hoor. Ek is nie eers met daar na bij nie. Dis is, jy is alweer daar, hier is een medkit, ek is 4 medpacks opgetel. Ek moet een speciaal soek daar, ek het vir jou gelos, want jy het nodig. Ek het 4 op my.
Ek is nie een wat altyd die eerste vrek. Dis jou, ons waarom gaan julle op een buklui? Geniet het. Ja, maar julle maak die ander man ook allemaal moerig, jong. Kijk nou, nie is Jaap om jy samen ons speel nie. Omri wil jy mee samen ons speel nie. Ek denk nie Jaap sy rekenaar kan mee samen speel. Weet, op die oomblik is dit er net oudsoring mense wat speel, weet, dit is bykie dodgy waar. Kom brawe mense die. Ja, en soek jy een skaar? Ja, asjeblief. Allemaal so 30 koels ook. Nee, daar is gewoonlik 60 koels aan toe. Daar was eindelijk baie meer, maar ek het gevat. Dankjewel. Nee, nee, kom een karretjie. Wat is ek al hier? Kom hulle? Wie is hulle by ons? Ek hoop jy is reg, want ek het nog nie almer nie. Fuck boys, ons is nie een na by mekaar nie. Skiet om, skiet om. Wacht, ek kom in die sak. As ons hom gekry het, Eben. Ek gaan al jou skuld geraai. Toen hom is geskiet. Ja, nee, Eben met sy fancy geweer, ek kon niks doen nie. Misschien dat jy veel beter gedoen het, nee, jy nie net soos twee skote geskiet nie. Ek het die Uzi, ek kon niks skiet nie. Dan maar om van jou kap te hoor. Gewacht het inkom, man. Fuck boys, kom skiet my, laat ek in die show kyk. Die even loot so half en dan freaking los, hy half nie goed ook hier so oor. Ek moet dan vir jou ook een kans gee. Ja man, nou wil ek nie, was jy al nie die groot lang huis in gewees? Dis ook om ek die viewers het nie, ek dink ek moet iemand ander mense begin en kry wat saam mee speel. Ja nie, mense wat nice is op jou stream, wat ek sy sin praat. Dit ons is nou eindelijk voorgestel om die Mercedes bakkie te review en sikke goed. Ons wil dit interessant hou vir die ouwens, man, as wat ons nou allemaal kak hap. Klink vir my boring. Dit ons moet nou sê, soos moet nooit Ford koop nie, Ford is kak, die goed brand, weet hulle wiper pompe en goeders brand uit, en die rotte vreet die karre en sikke stront. Eben het my nie eens een spin gevat met sy nieuwe kar nie. Ek wil sê, jy kan gaan rijd, wou jy nie. Nee, jy sê, ek kan nou sien. Ek vat die sleutel net om te kyk hoe lyk jy aan die binnenkant, toe kom allemaal aangehaard, op as ek nou iets verkeerd gaan doen. Nee, toe skiet jy op my. En ek was lus gewees, ek het jou geweer in oorig. Die level 3 sak. Wow, wow. Ouwens, wat ek nie verstaan, ek toch ons gaan die dorp tek, want nou moet ek die hele tijd na julle toe hardloop. Nee, ons kom nou terug na julle toe, ons het net gauw vannag Ek weet, hier was een times 4 in die plek gewees, en waar is hy nou jende? Het toch ek en jy maar rui? Ek opgetel het. Wat is dit so? Gaan ons maar rui. Kom ons rui maar aan nou. Kom, kom, kom. Jy wil kom saam met? Ek het tools nodig. Ja? Ja, wat ek het onder van tools. Ja, want dan het jy niks meer nodig. Dus ek het vir julle bakkie gemerk, ne? Hier heb iemand de extra schuld ergens zien wat het al heeft dat maar het is wat hier in de kaal is. Hier is een kaal. Hier is een red dot, het wel. Kom maar. Welkom zie je, Henk. Ek tel van die met iets op nog. Ah, lekker 6 times kopie.
Lekker, man. Dit is een P18C. Pistool. Nee, ik zit hier uit. Oké. Hij ding werk. Hij ding schiet. Hey, hoe stel je mijn Mac? Door mijn Mac, nu vat ik mijn YouTube's. Ik maak een tool soms, jij niet. Ik heb een level 2 bag op het moment zien. Ik, wat zoek je? Ik heb voor jou 2 times scout. Ik heb een red dot en times 4 daar. Ik heb net tools nodig daar. Oh nee, sorry. Ik kan niet al mee opnieuw, ik moest mijn Mac stil. Ik ga van jou Mac teruggeven, zeg. Ja, red dot nog gekregen? Ja, dank je. Dan kom eens bij. Nog een red dot? Was die jeep van? Ja. Kom, waar nou? Ja, vir die driver, hy lyk nie. Jy kon gaan hardloop het as jy iets om te sê. Is ek 'n ondankbare kind? Of die ander ene. Wat sê ander een? Want daar is 'n paar vol grips nou. Die ene is ons sien die lightweight grip. Hy skak vir die angle dan. Wat? Ek my lightweight dan. Ek is beter as ek dans het. Hy lê bro. Jy ben ek het nou jou gat gered. Gee my 'n bietjie 7-6 toe. Sien nou nergens een level 2 sak of iets nou. Het iemand een level 2 sak gesien? Nee, ek soek ook jy nou. Kom, ze rijden maar af verder in die pad. Ok, hou vast, ek moet gaan hier so my voeters net gaan stel. Oh, ons moet ver rij, want toe gaan ons. So moet daar. Net te by blauw toe rij vannacht. Jy gaan bestuur. Rij sommer reguit aan met hierdie pad. Rij reguit aan met die pad. Thank you.
Jy was mense. Ja, kom ons waar jy was mense. Jy is klaar op. Dis 'n vector wat hier lê. Ek sit 'n leweltjie sak by. Dis 'n vector, kom wat ons gaan. Ja, wat ons gaan waai. Hy, waar is jy level 2 sak, wag. Go. Ach, kom maar. Hier word my raai nie. Go. Ik heb elkaar in mijn hand. Wat is het? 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 Ek, jy weet, ek kan nie saam met jou en weer in 'n kar. Hoekom het iemand bestuur? Hoekom het julle nie die kar geskiet? Hierso, wow, die vraag is nê. Ek wil nie lelik wees nie nê. Maar ons het gemerk, ons ry na blou toe nê wat in die sirkel was. Wie dit donder het gekies dat ons na hierdie fucking plek gaan waar ons nou gestop het. Wie se keuse was dit? Nee. En hoekom het jy daar gestop wat die bestuurder is? Want hy het gevra. Nee man. Kan ek ry nie weer nie. Ek sal nie jy ry. Ek en jy gaan nooit weer saam in 'n kar op. Ek weet nie, ek het vir julle gemerk waar 'n buggy is. Hoe kon julle net julle buggy gaan haal dat ek en Eto met ons eie bakkie mag gery het? Ek wou. Ek sien. Dit is soos julle. Maar jy moet dalk net ready druk. Ja, ek weet ek moet eers daar kom. Also. Nee, ek kan dit nou nie verstaan nie. Ag man, dink net hoe boring sal dit wees sonder ons. Maar daar was twee spanne daar was al nie. Nee, was dit daar was die bakkie wat verby ons gery het en dan was daar die mense en dan was die mense op die kop. Ja, dit was dieselfde bakkie gewees. Ek kan nie glo ewen dit ons laat vrek nie. Daai bakkie het net daar gestop om vir ons die ouens het uitgespring om ons te. As Willem nou daar naby was, sou ek dat Willem hom net gesuig het of gebyt het of geiets het. Gepoep het, ek weet nie. Waar gaan ons? Ek kan nie dink dat ek so moet sukkel nie. Henk, waar het ons nou die dag gegaan toe ons amper chicken dinner gewen het? Nee, dit, ek kan nie dink julle twee was saam nie. Ja, nee, dit is nie. Wat dink jy? Ja, seker ek en jy, maar ek weet nie, dit is bietjie moeilik. Dit kan baie, dit, ja, ek kan nie dink dat dit ooit waar kan wees nie. Ek kan nie dink dat ons enig sit, o oh ja, ons het al 'n chicken dinner gewen, maar Henk was dood. Al die al by Picado. Ja, ek het vir julle chicken dinner nou aan gewen. Ja. En daar was al een wat Omri gewen het, met waar hy en Eben alleenig oor gebly het, daar in die Uitman squad. O oh ja, Henk was eers met ons nie, Eto was saam met ons ook. Waar gaan ons Picado? Ek weet nie regtig, ek kies maar. Maar die keer wat julle kies, kan ons asseblief net so toe gaan en nie weer in die halfpad stop nie. Dis op my ek ry. Ha? Ek ry volgende keer. Nee, jy ry nie môre. Dan stop ons weer in die middel van fucking nêrens. Yes. Waar almal was. Ek sou kom met julle kinders van vanaand. Ek kon nou lekker by Black Panther gaan kyk het of iets. Nou sukkel ek met julle. Okay, en spring. Snip hier nou so seer. Sien, dis wyd oor vlieg nou. Go. Go. Hey jong, ons is al amper daar. Ons het al weer amper geweer opgetel en spring jy eers.
hulle het die skool ook verander nou. Een blok weggevat. O, oh, is baie mense by ons. Tussen baie. En die eerste een val by my op die dak. Haal hem uit, haal hem uit, haal hem uit. Tweede een ook. Haal hem ook uit. Is twee oor met my. Ja, het hulle nou eerst een gun opgetel, weet jy nie twee gun opgetel? Nee, het my trek geslaan. Twee ons het my gepak. Wat het jy nou vir my gelos? Oh, hy is jou extended mag. Jy hart gebied voorbij die twee level 2 sak, hier leed nog het level 2 west vir die dag. Is al een sakkie? Ja, level 2 west. Ek het jy. Buddy disconnected from your channel. Nou, heb ik nou gevolg op. Ik wil. En is maar zijn moer geplak. Henk? Ja, hij is ouwe bij mij. Ah, kom eens gaan. Oh jee, yeah, jullie 14. Wat vertel. Hij is in die blauw, hij is nou buitenkant sit hy. Oors. Oe, hier is hulle allemaal. Kom, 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 Eben, kom, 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 vinnig, hy revive, Eben, hy revive, kom, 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 skiet om, Eben, skiet om. What the fuck is jy? Ja, ek kom, revive vir Friedel, dat ek kan cools kry. Kijk, houd op. Daar gaan hy. Die koels meer nie. Ek het ook die koels, ek het dit die 5. Tom dood. Grom moet dood skiet. Wow, fuck. Ok, daar is die ookie by die bakkie, by die bakkie, by die bakkie, is achter die bakkie. Sien jou. Flank van die kant af. Ek het 'n sniper op sy ding so trek hulle sy aandag as hy uitkom kak. Sniper kom by die kar uit, hoe fucker ons awesome is ekkie. Kijk, hy is dood. Hoe is hy dood? Wel, hulle het my geskiet en jy niemand my kom revive nie. Ek ons maar uitgaan. Ek speel maar bykie. Ek sal bykie relax. Ek sê, ach, dit is anyway laat hou. So ek denk ek moet maar bykie gaan schijnsle. Het wat ons zomaar verdwijn. Ja man, ek wil bykie stories kyk of iets man. My vrou slaap al, ek nog eens met my vrou gepraat. Hoe werk jou hard? Ek geluk het koels uitgehaard, Lippie. Ek het ook een cool strijdig. Was al die 556 wat die was? Was nie. O, ons moet een karretjie kry in cirkel toe, Henk. Ja, dit is ook cool. Waar gaan ons? Karikie. Counter Strike, R123 nou. Henk, raai wat?
Wat? Ons moet ry en is net ek en jy. ek soek my eie kar, nie waar nie. Maar waar is jy nou? In die ander straat al. Hoekom? Soek een kar nou. Nee man, kom hier saam my. Ja, maar jy gaat nie al... ek moet nie waar nie, hy gaat nie eens by jou uitkom nie. Natuurlijk gaan hy. Wat fok het ek hier ingekom? Nee, dit is van vast, en hy is nou dat hy moet weer trek, toch? Yeah. Yeah. Yeah, kijk hier, jy moet een snaak so. Bad boys buiten. Oké, okay, ek gaan nou maar net kyk wat jylle doen en dan gaan ek maar bykie rus. Daar was nou maar my laaste ronde. Nee, man. Ja, man. Kan ons speel. Moet ons uitkom. Wel, as jylle gaan vannacht weer game wil gooi, kan ons ek om wat te doen. Okay. Ja, ek is uit. Ek sal nou uitkom. Nee, hy gaan my doodrin, dat is net hier achter die kaar staan. Hy gaan hom nog steeds al. Wat as rechtig rechtig ek kan nie ja, dit is ondervinding hierdie man, ek kan nie glo dat dit is, ek is weird. Ek sit toe lobby, ek stop die dood hier, ha ha ha, jou spanmaat is uit, so jy dood dat. Ek was een dakke. Ek het so goed gevoel, ek het weer leemde gevoel van dat. Waar hy al is Edward? Edward het gewaai. Yes, waar is Bad Potato? Wat is sy story? Ek dink jy moet my allemaal help met sy rekenaar. Nou weer wacht sy Henk. School toe. Nee, ons gaan bykie na aan een plek toe. Nee, ons gaan school toe. Ons gaan daan toe. Ek was nog nie daan nie. Sê waar nie? Nou, jy was al paar keer daan, maar kom ja, jy was al paar keer daan. Kak. Hart op gesoente. Dit is slechte plek, ek meen. Ja, ek like sê waar nie. Is een lekker plek, is daar net die ander mense is. Ek merk som om my huis waan toe gaan. Ek hart op so lang soente. Niks vir julle nie, maar kyk. Ek hart op so lang soente. Hey, Rokop. Ah? Wat nou? Tik bietjie vir Henk wakker hier so. Chicken dinner ons om. Ons het lewende gebly lang genoeg so dat jy ons moet uithaal en dan vat ons die laaste ou in sy. So makkelijk soos dit is, is nie so moeilik nie. Ja, want jy kruip goed weg, jy sê net vir ons hoe om weg te kruip. Hoe kruip ek goed weg? Ek is gewoon ook die mal een wat ons net in haar loop. Ja, jy vat sommer 5 ouwens aan as jy alleen is daar. Nee, ek like het. Dis so. Om die eie kiels alleen kiels wil hede. Maar dis nie asof ek regtig kan staat maak op my span. Asseblief. Ouwens, ons is definitief alleen, want daar gaan nou gros mense aan die kant toe. En ons is alleen. Inkies in een rij, vlieg ons mooi. Gatecrash. Hey, gedraaf hier jou. Daar boe my. Oh, is toch gehou ons hier by ons. Wow. Daar is een bakkie. Achter ons, jy nou. Daar is ons een Uzi, wat Joyzi, wat ever het in het doen. Net een of is het een span?
sien een nou. Haal hom uit. Al hierdie huis nou weer niks in nie. Jy het regtig niks. Okay. Toe hulle ook op hom skiet, toe ek moes nou gaan staan en help, en toe vrek. Ja, so, daar snap iemand my. O, ook in die pad. Het sy ouwe by my? Kom maar, is dood. Damn it. Is hy by die kerk? Ja, spring een ouwe van daar waar jy nou afkom, Ewen. Daar was een ouwe daar gewees, wat, en die ander ouwe is by my lichaam. Sit in loot, ek kan het nie glo nie. Waar, die hardloop hou by my? Ja, Ewen, hy is reg voor die gewees. Daar op die hoek sit hy, Ewen links, daar. Okay boys, dit was dit. Nee man. Nee, dit was dit, nee, dit was dit gewees. Waar is hulle? Wel, ons view jou, so. Linkerkant daar so. Boys, dat het goed gaan, lekker slaap. Ja man, die sien ons nie een klein geweest. Maar ek kan nou nie help nie. Ja, ons moet nou maar ordentlik 15 minuten geweest. Dit ruk laat. Dit is vroeg man. Jy gaan niks doen morgen in geval nie. Ek wil nou story gaan kyk. Ja, dit is heel erg geworden. Dit is nou baie zwak. Ek wil nou eerder stories kyk as wat tyd saam met jy vrienden is. Dus ek spandeer meer tyd saam met jylle as van my vrou. Dream jy nie? Jy slaap langs al elke aand man, wat jy nog meer saam met al tyd spandeer? Dream jy nog? Ja. Okay. Ja, nie, kan nie die goed over lucht sê, denk. Ja, wat om het stream met ure inzit in die game, jy kan nie 2 ure aanspeel en sê jy wil stream en bekend raak. Fuck boys, met julle gaan ek nie bekend raak, ja. Ja, maar is omdat jy nie vir ons genoeg oefening gee dan nie. As een span te saam oefen, dat een span doen. Ek en Eben het ook hier baie goed, ag baie saam gespeel en ek en hy speel goed saam. Ja, ek en jy is net hier. Nee, jy is Eben kry weg en ek weet nie hoe hy daar maak tot op die einde. Hy loot soos Omri. Ja, elke keer is iemand, ek weet nie, ek val elke keer vind, elke keer sê ek vir myself, as iemand gaan vrek, gaan ek nie gaan vol meer, dan gaan flippen, en as ek weer sien, as ek daar, dan vrek ek ook. Is dit sê sikke goed vir jyself, toe? Ok, is van daar. Of daar. Sisa. Nee, wat is weer my bode, en dit is wyd weg. Wat is huis? Ek kom ons van lang 3 huise langs mekaar daai. Ek loot altyd klein huisies hier so after, so jylle kan kies waar jylle om. Ouwens is nou bezig, ouwens draak nou koud hoor. Dis, val ook jy uit die man. Die raas vir hom baie.
ons lak gaan al hierdie ouens nou saam ons. Hulle het klaar. Okay. Definitief ouens saam met ons. Rechts van ons. Oor is Henk oor daar kom. Anne, vanavond het ons chicken dinner. Ek het chicken soup gehad. Op is hy daar weer? Papie sy. Nee, maak het sy oot soveel. Ek vind hier die aard na sy pa. Wat beteken dit? Die aard na sy pa. Nou, ek weet ook nog geen aardag as hy kind jou nou rechtig is. Wil hy nou nie wees? Ek het jou reen iemand gesoek wat bykie slimmer was. En dan my neer. Had jou wat? My neus. Wat is dit genoeg om een kind te maak? Huh? Is dit genoeg vir een kind? Kijk waar die cirkel is. Ons is beslis ja. Buiten om. Dit weet ek. Yep, nee, ons is buiten om. Proper buiten om. Red dot, ek kan dan net een red dot die opgetel en opgesit. Tussen my manne is bezig my counterstrike vanavond, want my mense kom net op en af my counterstrike. Level 2 wees by my. Sorry, ek het gesien of iets. Nee, dit is gewoon gesê, dit is gewoon my gaan hardloop. Ek gaan my hardloop, ek kan iets sien, dan sal ek wil kom haal. Ek is semi uitgeloot of uitgekiet. Twee helmets. Was hy level 2 west geweest?
Ewen, dit was in... Dit was in een van die twee huise gewees, in Oranje of die twee. Kijk, boys. Als een boekje voor ons, kom. Ach, ons moet die boekje, als die boekje gaan, ons moet vat op by die waterdorp van nou. Dat ons net nader kom. Dit sê jy een beter plan het. Nee, glad nie. Nou, as ons nou met die boekje rij, dan kom ons ten daad het by die waterdorpie aan en dan, het ons, dan kan ons taak nog hard op tot binnen in. Ja, so, ja. Kom. Ok, ons is amper by die boot. Daar is nog een boot. Kan die boot ons tot daar kan vat? Ja. Dat is die beste kans om te zetten. Het niks beters dan. O, ek sien wat jy bedoel. Ok. Is een karretjie. Ek ga jy met hom rui. Wat ja, weet jy? Ja, kreeg hulle by die water, dan vat ek jy van daar af. Denk jy jy dan nog? Ja, zo ver strek hier. Henk, in die trant kun je ons krijgen bij blauw, hoor. Traveling by car, still the safest option. Dat jy freaking ruins geslaan het. Henk, ruim maar recht uit hier, joh. Yes. Ja, het hier, dat ek hier uitkom. Ja, ruim recht uit dan, blauw, ons is daar. Dit is soos by die waterplek gekry het. Ja, nou het is een karretje op.
vir jou rij en half gewees is. Denk ek het een kaardie neergegooi as jy om hulle. Ach, ek het een mini 14 hier so weer. Wat tel jy op daar? Mini 14. En van jy het nog een scope of een ding daar? Ek het net een 3 times weer. Alles so, beter as my 2 times wat ek op het. So I'll give 5-5-6 of 7-6-2 for 3 times. Oh yes, he's like 4 times. I get a 3 times, see man. So you have 3 times, rock? Yeah, I'm hoping that I'm going to get it. Put another sack up there. 5-5-6. No, you're just going out. Ek denk jy is mens, ja. Ja, ek was daar aan gewees. Ah. Is my hy scope gauw? Het jy hy times 3 opgetel, Eben? 5-5-5-6 nie. Wat ek het? Het is nog wel 3 times. Maar ek gooi al bieke koel. Oh, ons moet weer ver gaan, rij. Ja. Ons gaan aan die andere kant van die military wees, als van iemand moet kom. Kom. Dan net kijk waar ik ga rij. Ik heb ook alweer in elkaar staan met Eben. Ek was hier. Fijn dat Eben in elkaar staan. Kijk, kom. Gaan nie, ja. Ja, dan moet jy maar stoppen, dat is nog op jou karakteris. Doe het te wel weer uit. Dit is nog een rij niet. Maar dat is... Dit is die meis wat dit aan een hobbelkie is. Dit is meis. Klim uit. Jo, het klap, het is goed daar. Fok jou hier ben. Ek kan nie glo dat julle twee nou liewer se saam ry nie. Jy ry almal vir Eben, laat hy my aanry. Hy, wat hoe gaan jy doen? Waar is julle? Kijk vir Eben, wat doen? Toe waar hy kom ek? Wat is spectacular entrance?
Fok, as jy nie weer in die water gaan land, he? Ja, nee, jy is dan maar die voorbij die huis, even dis baie lelik. Iemand skiet op ons nou, guys. Hoor jy nou skiet hulle op ons? Hallo Henk. Dis soos 'n SLR vir iemand. Ja, waar is dit? Hierbo. Het ons nie. Sien hulle jou kies? Mia. Oh, het iemand my koels vir die SLR? Nou was nie. Maar het iemand nie. Teruggooi. Wat is dit? Ek kry die SLR, ek dink is 762. Oeh, sal ek hom vat? Fok, die buitenlees en so. Ek terug my gang. Henk, gee terug. Dis nou te laat, sorry broer. Maar actually, mini wat? Hier soos 762, geef my biekie. Hier soos 3 times, scope. Henk? Ja? Geef my 556. Ek het die 4, maar hier so. Jy het nou gesien waar die ons vandaan skiet, he? Nee, maar ons moet nou weer te binnen kom. Want er weer gaan dan? Kom ons kyk, ek het gedink, miskien moet ons rij dat ons maar hier by hierdie berge kom by blauw. Van ons hart loop. Ja, hou vast. Wie is saam Henk? Nou saam, wie ga jy nou rij? Ek rij saam met jou. Jou kar is in sy moer en sy rook al. My ou, maar jou tyre is moer toe. Guys, kom hier, bud. Hierdie dan gaan ook pistons slaan of iets. Ha?
nooit die pynkillers vir my nie. Kopseer. Ja. Wat my so raak kry. Berg lyk skoon. Pynkillers iemand. Ek kan vir jou een energy drink gee, dis al. Ek het 'n energy drink. Dan kan ek so drink kom. Ek het net een. Want ek het ook net dan, ja. Ok, die man het 'n bietjie 556 miskien vir my. Ek het 60 pools vir hom gegee. Ja. Dis fyn. Ja. Achter ons. Hoe op die berg? Sê. Ja, achter ons. Gaan die trek, ek gaan achter die boom gaan sit. Cover my. Hierso is 'n lekker rots ouens kom hier na toe. Kom. Ons het die een kant het ons maar nog 'n bietjie met dop vir nou. Kan ons gewoon van wag hierso ook. Daar is hy. Hy sien my. Ja. Wow. Waar is hulle? Iewers van meer as een kant af. Sjou dit. Kom aan die kant van die rotse. Kijk kom boys, kom. Hier is een combinator, kom net hierna toe. Hier is so'n lekker ditch. Oh, hulle skiet. Maar dat kan my nou nie meer skiet. Okay, hy kan my nie hier sien nie. Hy lieg, hy kan my nie sien nie. Dit is van daar voor van die huise af, nie? Ja. Kijk, daar is cirkel, en daar is cirkel. Ja. Ek het daai drie ouens lekker raak geskiet, ja. Hulle is hier agter jou vriend, pas op. Met daai huise. Kous is weer in die sirkel. Ek hy huis reg. Ja, daar hardop hulle daar aan die kant. Hoe gaan hulle om? Ja. Hey. Ons kan net hier so bly sit, ons is nog steeds in die sirkel daar. Ja. En hier is 'n lekker lip vir ons te naalste. Yep. Dan gaan ons maar hier bly sit. Ja. Ons hoef nie te beweeg. Hier is mure ook wat ons kan agter gaan lê as ons wil. Ja. As ons wel geproud nie weer het. Span die onder ons ook. Ok, awesome. Op alleen. Ja. Yes,
jy kan bly wees, ek het hier beter scout nie. O, jy is klomp ons hier onder nou. Kom maar, hulle gaan mekaar uithaal, so is fijn. Kom bykie terug en los hulle net van nou. Ja, jy moet los hulle maar, laat ons kom maar. Jy is buiten die self, nee. Kijk, ek het die, wat sy naam in, die drop in, ja, goed. Scope. Wat sê jy? Hou jy die drop, top? Ja. Karikie langs ons. Kijk, hier kom die circle neef, maak seker jy is net binnen. Jy ben kom bykie terug daar waar jy is. Kijk, liever sa met jou camera waar jy kan sien as wat jy so visible is. Kan hierdie kant van ons dop tip? Ja, ek wil hierdie kant van ons dop. En die muur. Sien julle ouwens? Grade? Daar is ouwens in die toering dingiekie. Twee van hulle. Op 100 of 345 grade. Kijk, as het so bykie beweeg. Want gaan ons beweeg? Ek dink ons moet hier by die muur af hardloop. Oh my goodness, daar slaan hulle my. By ons met die snipers aan die ander kant. Ouens, julle hardloop weg, ek lê, ek kan nie beweeg nie. Hulle skiet op ons, Henk. Okay, Henk, kom. Ek kom. Ek het eers meer almer nie. Ok. Ja, dankie. Jy bent skiet jou op mense. Ja, ek het een kwaai. Ok, het jy genoeg kits in goed, Henk? Ek het een kit. Ok. Jy bent heel. Kijk, kom ons met cirkel toe. Ek het 2 kills, hoor. Ja, maar jy het hulle heel moeilijk dood geskiet, nee. Ja, ek het die een genok en toe skiet ek die ander een dood te vrek op, hoor. Is dit die skynste les ons in die in nee? Ja. Hulle het die krat hier nabij gehad of iets, jy kan dood gaan nie. Ja, hulle is in die cirkel, die hulle die rooie krat by ons. Ok, so recht bo ons, 300, noordwest 330. Ok. Los om. Hy is ook uit al hard, ja. Oh shit. Het hom, het die ou. Is dood. Ok, dankie. Henk, Henk, wow, Henkie, Henkie, jy moet nie te gretig wees, jy kom ekie terug. Ja, ek het net een helmet en armor gekryk. Wow, ok. Wel, 1000 keer beter. Kan my helmet is fucked up ook. Is fijn. Die in die wat is hy? Nie, nie. Ek weet, ons is een beetje buiten. Daar voor is hou. Dan, met die boom. Achter die boom 305 gegeven. Ok. Nu schiet die, hou vast, hou vast. Ek het hom baie seer gemaak, maar hy het die geval nie. Ek kan nog een ou van boe af. Jy ben heel bykie. Ek doen, spesor. Ek het niks meer om te heel na dit nie. Daar is wat sy, daar steek uit. Ok, ons moet bykie beweeg.
Boys, hier is baie ouens nou, nee. Ek kry vir jou boom. Kijk, het jy nou genok? Hier kom een bommiekie, hy lieg. Oh, hier skiet in my raak, hier etter. Wow! Klap ek die laaste ouwens, ouwens, ek het die... Ja, well done. Nou so eindig mis, man. Nou, jy wil gaan slaap, het jy hoes gesê, wat ons is so smeek. Wow. Ek sê is, in your face, Henk, ek wat net van gekryk, 4 skills, baby. Ek is blij doen daar in my stil, like, ek het niks skills dan nie, maar ek meen, ek het naks gehad. Goed, het jy niks, oh, shame. Wie die laaste ou geskiet, ek dink ek was ek gewees. Ja, jy, was jy, ja, ek het die ene ou genok, daar was twee by die boom, ek het die ene ou genok, en toe skiet jy die ou wat by die sirkel was. Ja, want ek het die ou genok daar so, en toe eventually laaste ou, want hy het die bommie langs my gegooi, toe is my klank en alles so fucking weird. Yes. Wel, as jy my help sien, het ek is so te sê dood, ou. Ek is ook so te sê dood. Wel, ek het nog Almer oor gehad, maar is die bommiekies wat my sef maak. Ja, ek is blij dat Almer gaan optel, ou, want... Well done, boys. Okay, cheers, man. Ah, oh, dan kan ek die foto neem, okay, well. Ek dink is wat beter op... Ek het even net een squad game gewend, sommer voor sy eie. Okay. Okay, boys, dankie. Cheers, cheers. Ja, maar is jy klaar? Ek sê, cheers. Okay, cheers, meneer. Buddy disconnected from your channel. Dit was het liefst het, die chicken dinner wat ons gestream het, so is alright. Ja, ja. Ek wil hoe lang kan dit vat vir hulle squad ratings gaan opkryde, of kom my data nog hier in vriende? Hulle kry seker nog die servers en goeders is aan die gang, jong. Maar is reg, Henkie, ons praat weer goed gaan. Is reg, lekker verder. Selfde, bye bye.